Daar sê, hartelike goeiemôre aan allemaal wat in lyf hier is. Dankie dat jy die moeite gedoen het om te kom. Ons is ontsaglik dankbaar saam met allemaal dat het so verskrikkelijk lekker gereen het en nog gaan reen. Hulle voorspel reen vir die hele week. Ons weet het reg oor die land gereen. Ons is die Here daarvoor dankbaar. As jy die video kyk, dan is dit nie live nie. Ons vra om verskoning. Ons internet het so 'n bietjie seer gekry. So ons is besig om op te neem en ons sal hom dan nou oplaai. Maar as jy hom nou kyk, dan het ons hom klaar opgelaai. En aan elkeen wat lewendig hier is, wil ek net sê welkom weer eens. En ons begin vanoggend se diens met iets baie, baie spesiaals. En dit is die inseën van nog 'n kleintjie in ons gemeente en deel wat deel word van ons geloofsfamilie. En ons is, dis altyd, altyd 'n hoogtepunt. Maar voor ons die diens begin, voor ons die inseëning doen, kom ons bid net saam. Here God, dankie dat U hier saam met ons aangekom het. Dankie dat U saam met elke een van die kinders is, waar ook al hulle is. Here, ons weet van soveel mense in Dynamis wat al reeds weg is met vakantie, wat vir ons foto stuur van Tafelberg en die see. Here, dankie dat U vir ons ook rustyd gun. Here, maar ons wat vanoggend hier by mekaar is, wil vra dat U ons sal seën, dat U met ons sal kom praat, dat U die wat hierdie tyd van die jaar nog moet werk en moet aangaan in die wiele van die lewe aan die draai moet hou, dat U met hulle sal wees en dat U hulle die krag sal gee om dit te doen. En wil U met ons kom praat vandag, soos net U kan, Heer. Wil U alles wat hier gebeur vanoggend seën in U naam. Here, veral hierdie klein ding, die kroonjuwele in U kroon. Ons prys U naam. Amen. Right. Ek wil vir Piet en vir Gwen vra om vorentoe kom, saam met klein Lia. En dis die eerste keer in, probeer dink, 21 jaar wat die kinders doop en inseën, wat ek twee kinders na mekaar inseën met dieselfde naam. Die vorige babiekie was ook 'n dogtertjie, was ook Lia. En wys net hoe populêr is dit. Nou, die naam Lia beteken volgens die bronne wat ek kon opspoor, moeg of verontrus. En die naam is gekies, volgens die boeke, wat die slim mense se boeke, om ons as mense te herinner, dat wanneer ons moeg is, dan gee God vir ons krag. Die Here is naby die gebroken is, as hy help die moedeloos is. En ek dink, daar's nie 'n beter tyd wat ons herinner kan word aan dit, as nou nie. Hierso staan ons in die skaduwee van die vierde golf en is allerlei nuwe vrese wat opkom en ons voel, mense stuur vir mekaar foto's en prentjies van ek is moeg vir COVID en ek is moeg vir dit en ek is moeg vir dat. En sy kom herinner met haar naam en met haar hier wees, dat as jy moeg is, gee God vir jou krag. So Gwen en Piet, julle bring vandag julle kleintjie om in te seën en wanneer ons ons kleintjie inseën, dan bevestig ons 'n paar goed, julle kan my julle maskers afhaal hoor. Julle kind gaan nie COVID by julle kry nie. OK, right. So ver ek weet, maak julle die doeke self skoon en gee die bottels in. Oor, is nog eers een bottel nie. Kies, ek gaan nie eers daar gaan nie, want dan gaan ek bloos. En so nee, julle kan maar julle maskers afval. So wat julle vandag kom beloof, wanneer julle die kleintjie inseën, is nummer 1, dat julle bevestig, dat die Here hierdie kind vir julle as geskenk gegee het. En ek weet, julle weet het. Piet is 'n groot sterk man en ek weet ek praat uit die huis uit. Maar ek weet, daar was so 'n traan of twee, toe hy daar die eerste keer gesien het en vasgehou het. En dis so mooi. Hulle kom bevestig ook vandag, dat hulle nooit eienaarskap het van hierdie kind nie, dat ons kinders geleen is by God. Hulle kom bevestig ook, dat hulle hierdie kind gaan grootmaak vir Godse drome vir haar. Dat hulle sal agterkom wat unieke gawes en talente God vir haar gegee het en dat hulle alles in hulle vermoë sal doen sodat sy Godse drome deur haar kan waarmaak, dat hulle nie hulle drome op haar sal afforceer nie. En laastens beloof hulle om hierdie kleintjie groot te maak om God te leer ken. Dis my so sê, ek kyk gisteraand 'n program waar die pa is 'n boeddhis en die ma is 'n jood. Nou noem hulle die kinders bijus. Of, en hulle maak die kinders groot om jode en boeddhiste te wees. En ek weet nie hoe mix jy die twee nie, is bietjie weird.
Jesus was nogal maar, of die Heer is nogal maar, en al die prentjies wat ons van hem het, en Boeddha is hier die vet mannetjie wat op een geval, weet nie, hoe doen jy dit nie? Maar die amazing ding is, hierdie kind het nie die probleem nie. Sy twee ouders wat haar lief het, en wat die Heer lief het op unieke maniere. En vandaag kom die Heer en hy kom sien hierdie kind. Nou, hoe kom sien ons kinders in? Baie eenvoudig. Want die Bijbel, in die Bijbel kom die Heer in Matteus 28 vers 19 en 20 sê, laat mense my ken en dan doop jy hulle, of bekeer jou en laat jou doop, sulke tekste, en nêrens in die Bijbel word kinders gedoop nie. Mense wat sê, ek gee my leven vir die Heer, die doop is een teken, dat hulle leven vir God gegee het. Nou, ek weet, jylle dink, jylle kind is die slimste kind op aarde, maar sy kan nog nie kies of sy van Jesus hou of nie. So vandag word sy ingeseen, soos wat Jesus geseen is by die tempel. En Jesus is nou besny ook volgens die Joodse gebruik, maar gelukkig hoef ons nie daai in te doen nie. So vandag wil ek julle kind inseen, en ons doen dit hier, in die bijeenkomst van die gelowiges, want sy word deel van een geloofsgemeenskap, wat saam bereid is om groot te maak, net nie doek te ruil nie. Ek het genoeg doek geruil. So as die boek doek veiliglik aangeef vir Shamayn, maar ons gaan vanochtend hierdie kleintjie inseen, met die herinnering, dat haar naam ons herinner, dat wanneer ons moeg is, dan gee God vir ons kracht. En net op daai oomblik is het moeilikste. Right, weet jy met allemaal vast, ek gaan daar nie vat nie. Nou Lia, wat is jy so moeilik? Soek, oh, ek het nie daai nie. Lia, papa sê jy is honger. Ek was een gauw maak. Ons sal gauw maak. Okay. Daar is hy. Lia, ek sien jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En ek sien jou as deel van hierdie gesin. Die Heere sien in jou iemand wat die wereld moet herinner. Dat wanneer ons moeg is, is God ons bron van krag. Ek bid God se Seun oor jou hele lewe. Voorskool, hoorskool, naskool, alles. Ek bid alreeds vir as die Heere vir jou huweliksmaat bestem het, dat het iemand sal wees wat jou sal opbou, en sal beter maak, en saam met jou God sal aanbid. Ek bid dat God julle gesin en liefde en eenheid sal sien, dat hy julle sal omring met ouers en vriende en familie, dat saam met julle die Heere dien, en duivel, ek bestraf jou in die naam van die Heere, jy het geen plek in hierdie huis. Ek sien jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Sies, as ek honger is, is ek honger. Ek wil het nou, hey. Dat is hy. Hierdie pa verstaan die werk. Geluk Wen, geluk Piet. Dankie dat julle deel word en haar deel gemaakt het vandag. Papa se vinger lekker. Amper so lekker soos. Ek gaan dit ook nie sê nie. Okay. Right. Baie welkom. Geseend is julle en jy is nou verskoon om ma te gaan wees. Right. Daar sê. Right. So. Vanoggend maak ons klaar met 'n reeks boodskappe wat ons begin het many, many moons ago. Is die eerste keer in my leven wat ek gesê het, wat ek een reeks met 10 dele gepreek het. En vanochtend doen ons sommer deel 9 en deel 10 klaar, so dat ons volgende week bietjie kan inval met Kersfees. Dit is daarom Kersfees, ons is op pad soontoe. So vanochtend praat ons oor eerlijkheid en vergenoegdheid. So hierdie reeks, naam is 10 tree nader aan God, en het gaan oor die 10 gebooie, of God se top 10. En die 10 gebooie moet ons onthou, het God vir ons gegee, met die agtergrond van 'n persoonlike verhouding met God. In die eerste verse van wanneer die 10 gebooie gegee word in Exodus 20, dan sê die Here, ek is die Here jou God. En met daai woordjie jou, sê die Here, maar dit wat volg, gaan oor hoe werk ek en jy as vader en as kind? Hoe werk hierdie verhouding? Hoe werk hierdie saamwees tussen my en die Here? En daarom bevat elke gebod 'n verhoudings- of 'n lewensbeginsel, wat ons help om ons lewens beter te leef en om nader aan God te kom en nader aan ander mense te kom en beter in verhouding tot ander mense te leef. So dis nie net 'n lys van moets en moenies nie.
Iets anders wat ek vir jou dalk ook kan uitlig, sodat jy kan verstaan hoe pas die 10 gebooie in die Bybel en binnen die geskiedenis, is toe Israel gered is uit Egypte uit en hulle daar in die woestijn gekom, toe was God ook bezig om een volk en een volk se tradities en se reëls te vorm en te sê, hoe gaan ons functioneer? Nou, wanneer enige land, en ek weet nie of julle het geweet het nie, in die afgelope week het, as ek het reg onthou, dis die nietste democratie in die wereld, en dis Barbados, het, ek dink is Barbados, een of ander eiland, het vir Engeland gesê, uiteindelik Kubai, en hulle is nou die jongste democratie in die wereld, skaars minder as 'n week oud. En precies hier, dis dieselfde wat hier gebeur het, maar Israel was nie 'n democratie nie, hulle was 'n theocratie. God is die hoof van die volk gewees op daai stadium, daar was nie 'n aardse heerser nie, en daarom kom die Here en hy sê, kom ek leef vir jou die fondasie van 'n samelewing, hoe werk dit, wanneer ons een nieuwe volk aan mekaar sit, hoe tree ons teenoor mekaar op, hoe het ons goeie waardes, en hoe respecteer ons mekaar, en dis hoe God hierdie 10 gebooie aan mekaar gesit het. So vandag as ons praat oor die 9 en die 10de gebod, gaan ons sommer al die eerste 8 net so in een sinnetjie elkeen herinner onsself, om al die touwe by mekaar te trek, sodat ons kan verstaan dat die 10 gebooie is nie net hierdie lys moets en moenies nie. Dis God wat vir ons wil kom help, hoe om sinvol te leef. So, die 9de gebod, ek weet nie of julle kan onthou wat het is nie, maar hy klink so. Moenie vals verklarings oor ander aflê nie. Nou as ons dit moet opsom, dan som ons dit sommer net op, moenie jok nie of moenie lieg nie. En dis wat jou maag gereeld vir jou gesê, die Jesus sê jy mag nie jok nie. Ek vat het een tree verder, as iemand vir my jok en ek vang hom uit, dan sê ek, mense wat jok gaan die hemel toe nie. Dis nie die reeltemal die waarheid nie, as jy die kind van die Here is en jy jok, sleer jy of vergewing, jy gaan nog steeds hemel toe, maar is maar net een manier om iemand laat sleg voel as ek hulle uitvang, want hulle jok. Maar die Bybel sê letterlik, ons mag nie vals getuig nie. Nou, dis een verhoudingsbevel. God kom nie en hy sê, jy moet nie dit, hy sê, ons moet eerlik wees in ons omgang met onsself, ons moet eerlik wees in ons omgang met ander mense, en hierdie ander, wat ons nie oor oneerlik moet wees nie, en oor wie ons nie vals mag praat nie, is letterlik alle mense. Dis nie net die mense van wie ek hou nie, en die mense van wie ek nie hou nie, kan ek oor skinder en sleg praat, en whatever al is, praat ek leens, maar want hulle is nie my mense nie. Die Here sê, ons moet eerlik wees in ons omgang, en ons moet eerlik wees oor mense. Nou in die tyd van die Ou Testament, is regsake geskik deur die oudstes. Nou die oudstes was mense 50 of ouer. Kan ek gou net 'n sign of hands kry, wie is 50 of ouer? Ek is regtig jammer, maar julle sou in die Bybelse terme gewees het, die oudstes. Nou ek is nog nie daar nie, ek is vinnig op pad soen toe, volgens my dogter, erg vinnig. Daarin, nader aan 90 as aan 0, sê sy oor en oor vir my. Nou die oudstes het by die hek gaan sit van die dorp of van die stad, en dan wanneer mense regsake gehad het om te skik, dan het hulle voor die oudstes kom staan, en het hulle saak gestel, 2 of 3 getuies is geroep, en dan was daar die interessantste ding, as daar kontrakte gesluit is. As ek en Piet 'n kontrak wou sluit, dan vir Piet en my om 'n kontrak te sluit, moes ons skoene ruil. Hy moes vir my een van sy skoene gegee het, en ek moes vir my een van sy skoene gegee het. Piet, stink jou voete. Nie, not so much. Jy het 'n probleem met my. Myne doen. Nee? En as die skoene ruil, dan as jy by Piet in die huis kom en jy sien hierdie vreemde skoen, dan kan hy sê, maar ek het 'n ooreenkoms met daai man. En hierdie skoen is 'n bewys. Nee, so het eerlikheid en regsake was verskriklik belangrik. Daar was nie forensiese toetse wat ek kan doen en ek kan vingerafdrukke gaan neem of wat ook al nie. Mense moes eerlik wees. En so erg was dit dat die gebruik was dat as iemand op grond van jou getuienis tot dood veroordeel is, met ander woorde jy het gesien hy het moord gepleeg of wat ook al, en die persoon is gestenig, dan is jy as getuie moes die eerste klip optel en die persoon gooi. Jy het begin met die doodsvonnis, sy voltrekking. Want jy het getuig en jou getuienis het gemaak dat hierdie persoon tot dood veroordeel is. So dit was 'n serieuse saak. As God sê, praat die waarheid. Dit was letterlik 'n saak van lewe en dood. Eerlik getuienis was die hoeksteen van die samelewing in daai tyd. Nou persoonlik is ek nie hier bekommerd dat enigiemand wat hier is in die hof sal jok nie. Jy sal ook jok as die spietkop by jou stop, by die venster. Wie van julle het al daai gedoen? Dan staan die spietkop by jou venster en dan vraag jy vir jou, hoekom het jy vinnig gery?
en dan skielik is jou ouma se ingroei toon al besig om te bloei, of een of ander saak, jou kleinkind is besig om te kraam, of een of ander saak, glad nie gebeur nie, een of ander noodgeval. En dis die punt, dis waaroor God bekommerd is, is die grys area van eerlikheid. En dis iets waar ons allemaal soms so bietjie skuldig is. En ons moet eerlik wees daaroor. Baie mense, vooral mans, en ek is eerlik daaroor, mans doen dit, ons oordryf 'n bietjie. Ons vertel dinge so bietjie groter. Die vis wat jy gevang het, is altyd groter. Die pad wat jy ingepad het op die golfbaan, was altyd verder van die gat af gewees. Die hou wat jy geslaan het, was altyd reguiter gewees. Dit was net amazing. En die hoeveelheid wat jy gedrink het, was nooit die hoeveelheid wat jy regtig gedrink het nie. En vrouens doen dit weer partykeer andersom. Hulle koop 'n handsak vir soveel, en dan sê hulle man, oh, nuwe handsak, en dan klap hulle hande, want hy het dit raak gesien. En dan sê die man, en wat was dit? Nee, het was net R200. Hulle haal net een nulletjie, vat hulle weg. Nee, of so. Of ons vertel stories om ons die beste te laat lyk. Ons verdraai so bietjie die waarheid. So vanoggend gaan ons kyk na watter drie maniere kan ons eerlikheid in ons eie lewens ontwikkel. En eerste is, jy gaan moet eerlik wees met jouself. Nou, die moeilikste mens om te help, vir my as 'n leraar, vir wanneer mense na my toe kom en sê hulle soek hulp, is die moeilikste mens wat ek kan help, is iemand wat nie bereid is om eerlik te wees met hulle self nie. Jy kan nie so iemand help nie, want hulle is nie bereid om die waarheid in die oë te kyk nie. En die rede is, sommige mense het nog nie die diepte van genesing en vergifnis beleef wat God vir ons gee nie. Wanneer God kom en hy sê, ek gee nie om wat in jou lewe aangaan nie. Ek gee nie om waaroor jy skuldig voel nie. Ek gee nie om watter sondes agter jou lê nie. Ek gee nie om wie jy ingedoen nie. Ek gee nie om by wie jy geslaap nie. Ek gee nie om hoeveelste huwelik dit is nie. Ek gee nie om hoeveel keer jy geskei was nie. Ek gee nie om dit of dit of dit. Enige van die goed wat ons dink is sonde en verkeerd, sê die Here, ek gee nie om nie. Want my seun het vir jou gesterf aan 'n kruis. Hou op voorgee, jy's hierdie perfekte mens. Wees wie jy is. Aanvaar wie jy is. Ek en my vrou het nou net presies hieroor 'n gesprek gehad. Ons is besig om papiertjies te vou en sy is vinniger as ek en ek is stadig. Ek sê, "Jesus, maak vinnig." Sy sê, "Sy is vinnig." Sy sê, "Ja, maar jy's stadig." Ek sê, "Ja, ek is stadig." Sy sê, "Maar jy is altyd stadig." Toe sê ek, "Nou voel ek goed." Toe sê sy, "Jy's stadig, gou net." Dis wie is. Jy doen dit ding stadig, en toe sê ek by in my kop, sodat ek kan beter voel, en deeglik. Maar as ek het hardop gesê, het ek vir haar gesê, met ander woorde, sy doen het half. So ek, goed vir my, ek dink aan my huwelik, so ek sê nie die helft, en ek sê dit net in my kop, vir myself. Nee. Maar in hierdie wêreld is ons so besig om mense te wees, wat nie kan own wie ons is nie. Ons is so skaam vir die tekortkominge. Niemand van ons is perfect nie. Niemand is perfect nie. Daar bestaan nie 'n perfekte mens nie, buiten Jesus. Nou as jy nie met jouself kan eerlik wees nie, gaan jy nooit genesing of bevryding of versoening kan beleef wat aan die ander kant kom van eerlikheid nie. En een van die beste voorbeelde is, ek het die voorreg gehad om al in my bediening 'n klomp mans te help om bevryding te kry van alkohol. En alkohol spesifiek, en is nog, en dit begin by die persoon wat na my toe moet kom en sê, ek het 'n probleem. Baie keer sal die vrou my bel en sê, my man het 'n probleem, en sê, ek kan nie jou help om jou man te help nie. Die enigste manier om jou man te help is, hy moet erken. En oor, dan bel mense my, vir verskillende sake, my dogter, my seun, my man, my vrou, dan sê ek, hoorie, maar kan nie jou man of vrou of jou dogter of jou seun help, as hulle nie erken, hulle het 'n probleem nie. Dis waar het begin. Ek kan nie hulle bel en sê, hoorie, jou maat by my geskinder en gesê, jy het 'n probleem, kom sien my. Ek sê, die gesprek gaan nie werk nie. As mens, as ons genesing soek, as ons bevryding soek, as ons verlossing soek, as ons vergifnis soek, dan moet ons eers begin met, wees ek en wat doen ek? So ek wil vir jou vra, as jy een van die mense wat soms so bietjie oordryf, of die feite so bietjie draai op maniere wat jou pas, en dominees doen dit ook. Ek hoor in die afgelope week van 'n dominee wat by 'n preek gesê het, daai aand, wat hy gepreek het, hy het hierdie groot preek gepreek, en al hierdie mense was by mekaar, en 200 mense, daai aand hulle lewe vir die Here gegee. En na die tyd, toe sê sy vrou van my man, jy het 'n sonde om te bely. En sy sê, hy sê wat? Sy sê, het was nie 200 nie, het was 7. 7, 200.
Hoekom sê hy 200? Want dan vir hierdie gehoor klink het verskrikkelijk impressief. Ons twist feite op maniere wat ons pas om ons te laat beter voel of beter lyk. En dis iets wat die Here sy hart seer maak. En daar's 'n probleem daarmee wanneer dit by my en jou kom. So vra jou huweliksmaat of jou beste vriend om jou daarmee te help, want jou eie geloofwaardigheid is op die spel. As mense jou gaan deurken, is iemand wat die hele tyd oordryf of altyd stories vertel op 'n manier om hulle die beste te laat lyk, wat gaan mense van jou dink? Hulle gaan begin dink, maar jy is oneerlik. Dis wie jy is, dis hoe jy leef. As jy nie eerlik kan wees oor die feite nie, dan hoe kan ek jou vertrou? En daarom, nadat ons eerlik is met onsself, moet ons ook eerlik wees met ander. Het jy al iemand hierdie stelling hoor sê, hulle praat en praat en praat, dan vraag jy hulle vraag, dan sê hulle, wel, ek gaan nou met jou eerlik wees. Nou, wat was hulle voor dit? As hulle dan eers begin eerlik wees, wat was hulle voor dit? Anderwoorde, die res was halve waarhede. Of die Engelse het 'n spreekwoord wat hulle sê, after but comes the truth. Ek dink jy is mooi aangetrek, maar dan dink ek nie jy is mooi aangetrek nie, want as dan maar gaan ek vir jou sê, maar ek dink jy moet 'n ander hemp kry, of maar ek dink jy moet jou hare beter gaan kam. Dit werk nie so nie. Eerlikheid. God voel so ernstig hieroor dat in Jakobus 5 vers 16 sê hy iets wat verskriklik moeilik is om te doen. Hy kom en hy sê, wanneer ek en jy sonde het, dan moet ons dit bely teenoor mekaar en hardop vir mekaar sê. Wanneer ek met man se pad stap wat sukkel met alkohol, dan sit ek met hulle dan of met watter probleem ook al. Wanneer ek mense help en ek sien hulle, dan vra ek hulle elke keer die vraag: hoe het dit gegaan sedert ek jou laas gesien het? Het jy hierdie fout weer gemaak? En as die persoon ja of nee sê, of wat ook al, dan is my volgende vraag, het jy so pas vir my gejok? Het jy so pas vir my gejok? Want die Here sê, ons moet ons sonde teenoor mekaar hardop bely. Hoekom sê hy dit? Daar's 'n rede. Want, nommer 1, dit bring nederigheid, want ek besef ek het God nodig. En nommer 2, dit bring aanspreeklikheid. Wanneer ek droog maak, wanneer ek sonde doen, wanneer ek iets verkeerd doen in my lewe, en niemand weet daarvan nie, dan is dit maklik om dit te doen. Maar die oomblik wanneer iemand my opcheck, wanneer iemand gaan vir my gaan vra, dan is met daar as gevolg van 'n aanspreeklikheid, dan dink ek twee keer. En dis die sad ding, so asof ons dink God weet dit nie. Omdat ons ergens iets doen waar mense nie weet nie of mense nie sien nie, dink ons God sien nie. So, wanneer ek eerlik is met mense, dan bring dit nie net nederigheid in terme van my verhouding met God nie, en in terme van my verhouding met ander mense nie, en aanspreeklikheid nie, dit bring ook die dinge in die lig, nie die ig nie, sorry, daar kort een l. En as iets in die lig is, dan kan ons dit uitsorteer, dan kan ons dit weer eens terug by die voorbeeld van iemand, want wanneer jy iemand help wat 'n probleem het met drank. Dis die amazingste ding om te sien hoe daardie persoon daai probleem onder die knie kry, hoe die huwelik herstel as die persoon getroud is, hoe die persoon se vriendskappe verbeter, ensovoorts, ensovoorts. Dis amazing om te sien die kwaliteit van lewe wat daai persoon terugkry, om nie eers te praat van die geld wat hulle spaar, wat hulle gespandeer het aan drank nie. Plus my eerlikheid gee vir ander die vertroue om ook eerlik te wees met my, as ek eerlik is. Wanneer mense na my toe kom en vir my sê, hulle het hierdie of daai probleem, en ek het al daai probleem in my lewe gehad, dan erken ek dit. Dan sê ek, dis iets waarmee ek ook gestoei het in my lewe. Of dis iets waarmee ek tans stoei in my lewe. Dis wat ek soveel keer doen in 'n preek of 'n boodskap. Sal ek vir jou sê, maar hiermee sukkel ek. Dis iets waarmee ek ook sukkel. En soos ek sê, in counseling is dit verskriklik belangrik dat mense met my eerlik is, en dat ek met ander mense kan eerlik wees, sodat ons mekaar kan help. Maar ek wil gou vir jou sê, as jy in oneerlikheid uitgevang word, as iemand agterkom, jy was oneerlik, en ek het laas Sondag so amper 'n tipe van 'n ervaring hiervan gehad. Ek het na die diens, het iemand vir my na my toe gekom en my kom groet, en ek het nie onthou dat ek die vorige Sondag hulle ook ontmoet het nie, en toe dit uitgekom in die gesprek, dat ek het gesê, ek het hulle nie gesien, nog nooit gesien nie, en toe dit uitgekom, maar ek het hulle gesien, en ek kan het nie onthou nie, en ek het so simpel gevoel, mens voel so simpel, as so iets gebeur, en jy word uitgevang in oneerlikheid. Nou, ek praat nou van
van groter goed is dit, maar hier is nou maar die meest onlangse voorbeeld in my lewe. As ek uitgevang word, dat ek iets oneerlijk gedoen het, dan is daar drie personen, drie stukken van mij. Die eerste een is die persoon wat God lief het en ander mense lief het, wat geen intentie het om te jok nie, wat sê ek wil die beste mens wees wat ek kan wees, ek het God lief, ek het mense lief, ek wil eerlijk wees. Dan is daar die persoon wat uitgevang is. Nou as jy uitgevang is, die oomblik as jy uitgevang is, vooral mans, dan keer ons vir ons wickeds, ons probeer het wegverduidelik, ons probeer het regverdig, en dis amper half te verstaan. Maar die derde persoon, die derde gedeeltekie van jou, wat daar betrokken is, is die oneerlijke leenaar. En ek het vir jou nies, dis een deeltje van allemaal van ons. Allemaal van ons het daar iets in ons. Wat as jy in die rechte omstandighede of in die verkeerdste omstandighede is, dan gaan jy jok. Jy gaan lieg. Nou die eerste twee kan gehelp word. Mens kan een eerlijke persoon wat God lief het, help om God meer lief te hee. Jy kan een persoon wat uitgevang is, help om sy fout te belei en te herken en te los. En ek sê eerlijk, toe ek achtergekom het, ek het een fout gemaakt en ek kon nie die mense onthou nie, toe het ek vir hulle gesê, ek voel jammer, ek voel sleg, julle het my gevang, ek het vergeet, julle was hier, ek vra om verskoning. En die eerste twee kan gehelp word, maar die laaste een kan nie gehelp word nie. Dis die gedeelte van jou wat moet sterf. Wanneer jy na die Here toe kom, en dan sê die Here, maar daai stuk van jou, ek en jy, God kan nie met my en jou in 'n verhouding wees, as ek daai oneerlikheid van my nie laat afsterf nie. As ek nie dit doodmaak in my leven nie. En daarom is die derde ding, hoe ek eerlikheid verbeter in my eie leven, is om eerlik te wees met God. Daar is soveel mense wat dink, hulle kan oneerlik wees met God, en dit daarmee wegkom. Jy raak die pad byster, jy dwaal een bykie af, jy doen iets verkeerd hier, op een vrijdagmiddag of op een saterdagavond, somewhere ergens doen jy iets verkeerd, en dan sondagochtend gaan jy kerk toe, of maandagochtend lees jy jou Bybel, of jy bid, of wat ook al, en jy praat nie met die Here daaroor nie. Drie of vier of vijf keer praat jy met die Here daarna, of jy spandeer tyd in die Here se teenwoordigheid, maar jy praat nie oor daai ding wat jy gedoen het nie, so asof God nie daarvan weet nie. En dink jy regtig hy weet nie? Maar jy is te skaam om met die Here daaroor te praat, want jy voel soos 'n aap dat jy dit gedoen het, maar die amazing ding is dat God nie net weet jy dit gedoen nie, hy het klaar daarvoor betaal. Jesus het klaar daarvoor aan die kruis betaal. Ek en jy moet net na hom toe kom en sê, Here Jesus, ek het 'n fout gemaak, sorry. Hy wil jy moet vrykom van hy skuldgevoel, en jy moet op hom sleg te voel, en skaam te voel, en te voel, jy moet verneder te voel, jy moet op hom in leens te leef, dit is nie wat God vir jou wil hee nie. En weer eens, dit bring nederigheid teenoor God, en het maak my afhankelijk van hom, eerder as wat ek hoogmoedig is, en ek dink ek het God nie nodig nie. Want allemaal van ons het God nodig. Die Bybel som oneerlikheid verskrikkelijk mooi op, met hierdie woorde. In Psalm 37, denk ek, is dit. 32, sorry. Sien, daar het ek gejok en die fout reg gemaak. Psalms 32, staan daar hierdie woorde. Geseend is die mens wie sy opstand vergewe is, wie sy oortredings afgeskryf is. Geseend is die mens wie sy sonde die Here nie toereken nie, en wie sy lewe daar geen bedrog is nie, met ander woorde geen oneerlikheid is nie. Toe ek oor my sonde stilgebly het, het my lichaam gekwyn van ellende, het ek die hele dag lang gekreun. Dag en nacht was u hand swaar op my, my krag het verdwyn soos water in somerhitte. Maar ek het my oortredings bely, my sonde nie weggesteek nie. Ek het gesê, ek bely my opstand teen die Here, en my sonde en oortredings het u vergewe. Punt klaar. So wat kies jy? Soek jy hierdie innerlike stryd, hierdie voorgee, hierdie maskertjies wat ons moet opsit, om voor te gee vir wie ons is, en wat ons het, en wat ons betaal het vir goed, of wat goed werd is, of wat goed nie werd is nie, of wat, ek weet nie, hoekom ons dit doen nie, hierdie keep up with the Joneses type situasie. En ons gaan die tweede helft van vanoggend se boodskap daaroor ook praat. Dit is een van die grootste bronne van oneerlikheid, dis mense wat wil jok oor wat het hulle betaal vir iets, of wat het hulle, of wat het hulle nie, of wat se graad het hulle. Ek meen, daar is het weer, hierdie week, die hoof van Prasa, is ontslaan, onmiddellik, met onmiddellik effect, want hy het gejok op sy werksaansoek. Hy het gejok in sy onderhoud. En by Unisa is hulle bezig om links en rechts docente af te dank, wat nagemaakte kwalifikasies gehad het. Dit is shocking, dat ons in so'n wêreld leef, waar jy nie iemand sy CV kan glo nie.
So wat soek jy? Die innerlijke pijn, die innerlijke vroeging van wanneer gaan ik uitgevang word, wanneer gaan ik uitgevang word, en die innerlijke vroeging van eindelijk weer die Here, eindelijk weer die Here. Of so, en dan takel het jou lichaam af en jy, jy kry grijs hare by en so en so, en ek sê nie allemaal met grijs hare het gejok nie. Ek sê niet. Dit het een lichamelijke effect op ons, as ons eerlijk is. En dan kom die Here en hy sê, maar ek kan jou bevry. Ek kan hy las by jou vat. So kom ons wees eerlijk. Nou, voor ons oorgaan naar die tiende gebod, ik weet niet van jou nie, maar soos ons dier die tien gebooie gegaan het, in hierdie afgelopen paar weke, het ek dit in een ander licht begin sien, ek het begin besef, maar is nie hierdie lys moets en moenies nie, dit gaan oor my verhouding met God, my lewe teenoor ander mense, en ek het my lewe begin regtrek op plekke waar ek, waar al baie grys gebiede was, want dis wat die duivel doen, hy help ons om onszelf te regverdig in ons lewe. So ons het, ek wil vinnig jou net herinner wat het ons gedoen, in die eerste gebod wat gaan oor, jy moet net die Heere jou God lief, hy gaan het oor prioriteit, om te sê, maar God is eerste in alles, en daar het ek besef, maar daar is sekere areas in my leven waar God nie eerste is nie. Tweede gebod het gegaan oor die beginsel van reinheid, om te sê, ek aanbid net God, daar is niks anders in my leven belangriker as God nie, en ek het foute daag gehad, ek het besef dat op, in sekere areas is my vrou vir my belangriker as die Heere, in sekere areas is my kinderse geluk vir my belangriker as die Heere. En dis verkeerd, dis God, en God alleen as koning en heerser in my leven. Die derde was die beginsel van nederigheid, waar God sê, ons moet nie sy naam uitelik gebruik nie. En ons doen nie noodwendig met ons monde nie, soos die mense in die flieks doen nie. Maar ons het achtergekom, ons doen het met ons leven. Want ons levens dra God sy naam. En ons gee God sy naam oneer as ons levens nie God sy naam groot maak nie. Die vierde beginsel was die beginsel van rus. Om te leven volgens Godse ritme. Ses dae werk, sewende dag rus. En ek het erken voor julle dat ek te min rus. Dat ek nie genoeg, dat ek nie tyd afvat nie, en dat my lichaam dit voel, en ek probeer beter wees in hierdie aspek van my lewe. Die vijfde gebod het gegaan oor die beginsel van eer, eer jou vader en jou moeder, en hoe gaan het met gesag in jou lewe? En as ons nie menselike gesag kan aanvaar nie, hoe kan ons Godse gesag aanvaar? Die sesde beginsel het gegaan, of sesde gebod het gegaan oor die beginsel van liefde. Ek respecteer ander mense se reg op lewe, en ek maak mense ook nie dood met my tong nie. Die sewende gebod is oor die beginsel van intimiteit. Iemand stuur vir my die afgelope week een WhatsApp, hy was nie by daai diens gewees nie, hy sê, ek hoor jy het onlangs oor seks gepreek, stuur vir my die preeknotas. Toe weet ek, hy praat oor hierdie, en ek het nie net oor seks gepraat, en ek het onder andere oor seks gepraat, maar ek het gepraat oor die intimiteit. God het met ons gepraat oor die feit dat jou intimiteit en jou huwelik sê iets van jou intimiteit met God. En as jy rein is in jou huwelik, dan is het makkelijker om daai intimiteit te hê met God en die waarde van daai intimiteit. Die agste gebod het gegaan oor vertroue. Ek steel nie, ek weerhou nie van God wat Godsin is nie, en ek, want ek vertrou dat God sal voorsien in my lewe. En dan die negende beginsel of negende gebod wat ons nou net na gekyk het, is ek is eerlik. Ek lieg nie vir myself nie. Ek lieg nie vir ander nie en ek lieg nie vir God nie. So, dis wat ek besef het. Ek het besef dat die tien gebooie het waarde in my lewe, dis nie net een klomp reels wat in die Ou Testament staan, wat ek kan ignoreer nie, maar ek het ook besef, ek is nie so fijn soos ek gedink het, ek is fijn nie. En ek en die Here het met mekaar tyd spandeer oor hierdie goed, en ons is nog steeds bezig om te doen. So, maar, dit wil ek vir jou sê, as jy die afgelope paar weke met hierdie reeks gevoel het, jene, ek is bad, wil ek vir jou hierdie sê, God het nie die tien gebooie vir jou gegee, God sê, ek het nie die tien gebooie vir jou gegee, dat jy my kan happy maak nie. Ek het vir jou die tien gebooie gegee, sodat jy kan happy wees. Wanneer ons die tien gebooie volg, en die beginsels daarachter, leef ons gelukkiger. Is ons lewe lekkerder. Het ons niks om weg te steek, of onskuldig te voel nie. Het ons niks om te probeer onthou, wat ons vergeet het nie. En dis die amazing ding, God weet hoe lyk 'n lewe wat lekker is, wat sinvol is, wat vreugde het, wat blydskap het. En die Here sê, 'n lewe wat so lyk, hier is die tien gebooie, hier is beginsels om voor te lewe. So, dis wat God wil doen, want hy is 'n volmaakte Vader, hy het ons lief, en al maak ons soms 'n bietjie droog, God vergewe. So wat is die tiende gebod? Die een wat meeste mense oortree, soos vir meeste.
Jy moet nie afgunstig raak op 'n ander se eiendom nie. Jy moet nie sy vrou, sy manlike of sy vroulike werker, sy beeste of sy donkies, of enigiets wat hy besit, vir jouself begeer nie. En ek het die afgelope week het ek 'n vieslike voorbeeld hiervan gesien. Iemand sit op Facebook, 'n besigheidseienaar sit op Facebook, sit hy 'n boodskap, hy sê, kan julle asseblief ophou om my personeel te steel? Hoekom moet ek die hele tyd mense oplei en geld uitgee om hierdie mense opgelei te kry, net sodat jy my mense kan vat? En toe gaan daar iemand actually in comment en sê, maar as jy jou mense beter betaal, sal hulle bly. In watter wêreld leef die persoon wat daai comment gemaak het? As jy nou enige persoon toe stap en sy pakket is R10 en jy sê ek gee vir jou R12, dan gaan hy sy werk los. Jy moet net weet wat sy pakket is. En dan vat jy die geld ergens op 'n ander manier. Jy vat die helfte van sy lunch of jy doen wat ook al. Maar jy kry jou geld terug, maar hy dink hy kry meer geld. Dit werk nie so nie. Skus, dis 'n totale synota. Die Here kom en hy sê in hierdie 10de gebod, ek moenie begeer nie. Dis nie hoe dit werk nie. En die beginsel agter hierdie gebod is 'n woord wat ek nie baie van hou nie, want my vrou sê het al baie dit vir my gesê dat ek soms hierdie probleme in my lewe het, dat ek nie vergenoegd is met hoe dinge is nie. Ek wil altyd hê dit moet beter wees of anders wees en daar's nie noodwendig fout daarmee as dit gesonde onvergenoegdheid is nie, dat ek dink iets kan verbeter nie. Maar wanneer dit is dat ek myself vergelyk en ek het dit vir baie lank in my lewe gedoen. Enige predikant wat eerlik is met homself sal vir jou sê, ek wil ook voel het om voor 20.000 mense te preek. Enige predikant wat sy sou enige leraar wat eerlik is sal vir jou sê, ek wil ook dit sien of dit sien of dit sien. En is maklik om in daai opsig onvergenoegdheid te beleef in my lewe. En die rede hoekom vergenoegdheid agter hierdie agter hierdie gebod lê, is begeer kan net gebeur as ek onvergenoegd is. As ek tevrede is met wat ek het, gaan ek niks begeer nie. En dis waarop bemarking inzoom. Gaan kyk 'n bietjie advertensies. Hulle probeer vir jou wys, jy het 'n nice kar, maar hierdie een is nicer. Jy het 'n nice handsak, maar hierdie een is nicer. Jou lipstifie is alright, maar hierdie een is die eintlike een. Goodness gracious, mans. Was jy al in daai kosmetiek winkels in Sandton? Het jy geweet mense kry lipstifies wat R750 kos? Een lipstifie. Enetjie. So. En dan sit sy dit op en dan soen jy dit af. Hoop soen is baie geld op haar lippe. Nee. Verstaan julle wat die wêreld waarin ons leef? En bemarking zoom in op hierdie but that's not all situasie. Toe ek my eerste kar gehad het, het hy 2 deure gehad. En toe het ek gesê, okay, nou soek ek 'n kar met 4 deure. En toe ek 'n kar kry met 4 deure, toe sê ek, nou soek ek 'n kar met 4 deure in Econ. En toe sê ek, ek soek 'n kar met 4 deure in Econ en Central Locking. Dis wat ons doen. Elke keer moet dit beter wees. En beter wees. En daarom waarsku God in Hebreërs 13 vers 5, hou jou lewe vry van honger na geld. Laat wat jy het vir jou genoeg wees. Onthou dat God jou die versekering gegee het. Ek sal jou nie los nie. Ek sal jou nie in die steek laat nie. Is God hier wat sê, hoekom soek jy die hele tyd meer en beter en meer en beter? Is dit wat jy het nie genoeg nie? Hoeveel kos kan jy eet? Hoeveel klere kan jy dra? Hoe vinnig moet jou kar ry? God is genoeg. Dis wat agter hierdie beginsel van begeer of nie begeer nie lê. Retief Burger sing 'n lied waar hy sê, U is alles vir my en U is genoeg. Elevation Worship sing 'n lied met die naam van Jaira wat sê, You are enough, you're more than enough. Maar ons tankies raak nie vol nie. En daarom begeer in hierdie konteks gaan oor daai sterk drang, daai hinkering, daai amper obsessie na iets wat iemand anders het of iets wat ek nog nie het nie. En ek sê weer, God het niks teen 'n onskuldige begeerte of 'n wens nie. Ek kan wens dat ek 'n graad het. Ek kan wens dat ek 'n mooi vrou het. Ek kan wens al daai goed. Ek kan wens dat ek 'n goeie vrou het. Ek het die jackpot geslaan. Ek het 'n mooi vrou en 'n goeie vrou. En die Here het niks daar teen nie. Maar nou het ek 'n vrou. Nou gaan ek nie wens, maar ek soek nou dit of ek soek nou dat nie. Ek het gekry wat ek vir die Here voor gevra het.
So God het niks tegen die onskuldige begeertes of wense nie. God het iets tegen die ongezonde drang naar ander mense se goed. Dit was die rede vir die eerste sonde. God kom en hy sê, al die bome in die tuin kan julle van eet, maar hierdie is myne. Hierdie mag jy nie aanvat nie. En wat een wou Eva van eet? Die een wat sy nie van mag eet nie. Verbode vrugte, ons het daai gesprek gehad by die intimiteitssaak. Nee. En dit lê agter die heel eerste sonde in die Bybel. En die duivel gebruik daai selfde triks vandag nog. En sosiale media is die grootste sonnebok hier. Mense post, ek het my boude afgelag, die ander dag het julle daai ou gesien so 'n paar maande terug. Hy post hulle 5 van hierdie grand karre, 'n Porsche, 'n Ferrari en 'n BMW. Nou ek kan nie onthou wat se karre dit was nie, maar wat hierdie grand karre, 'n paar miljoen rand se karre wat op een slag by sy huis afgelever word. En 'n week later toe sê hulle SARS kyk na sy inkomste en toe vat hulle al die voertuie terug en hy's agter met sy belasting en dit. Verstaan? Maar vir daai week wat hy nie gevang is nie, wou almal wat die Faust gesien het, het gesê, "Wat kan ek doen om ook daai kar te ry?" En dis die probleem met sosiale media vandag. Is dit laat ons die hele tyd sê, maar ek wens ek was daar met vakansie. Ek wens ek het gedit, ek wens ek het gedat. Kyk hoe mooi is dit, kyk hoe mooi is dit. Kyk waar moet ons vakansie hou, kyk waarmee ry ons rond, kyk die huis waarin ek bly. En die groot probleem met begeer is, dit skep 'n afkeer in God. Want ek begin later voel, maar God sorg nie vir my so goed soos vir daai mense nie. En ek verbaliseer dit nie noodwendig nie, maar hier ergens binne my begin daai gedagte ontstaan. God sorg vir ander mense beter as wat hy vir my sorg. Lukas 12 vers 15 sê Jesus, pas op, moenie gierig wees nie. Ware lewe, anderswoorde 'n lewe wat saak maak, lewe wat 'n verskil maak, lewe wat gelukkig is, word nie gemeet aan hoeveel ons besit nie. Ek gaan praat 'n bietjie met mense met baie geld. Of wat jy dink het baie geld. Hulle kopseer is baie meer. Baie meer. Baie meer. Nou wanneer ek iets sterk begeer, word daardie persoon of daai saak of daai ding wat ek soek, word niks anders as 'n afgod nie. Want ek daai ding word so obsessie, want ek wil dit hê, ek wil dit hê en ek wil dit hê. En daarom wil die Here met ons kom praat oor die beginsel van vergenoegd versus onvergenoegd. En die wortel van al twee woorde is genoeg. Of om tevrede te wees met wat ek het. Want vergenoegd gaan oor ek het innerlike vrede. Ek is fyn. Ek het in my lewe al die voorreg gehad om baie duur karre te bestuur. Ek het 'n liefde vir karre. Ek het 'n passie vir karre. Dis vir my mooi. Dis regtig vir my mooi. En ek het al die voorreg gehad om mooi karre te bestuur. Duur karre te bestuur. Maar as ek uitklim, het ek by elke een dieselfde gevoel. Here, dankie, ek moet nie die paiement betaal nie. Of die petroltank volmaak, of die versekering betaal nie. Of worry oor wie gaan hom steel nie. Vergenoegdheid gaan oor innerlike vrede, daai innerlike ek's okay met wie ek is, ek's okay met wat ek het. Maar onvergenoegd het jy heeltyd hierdie innerlike stryd. Hierdie innerlike wroeging, hierdie innerlike kwaad word. En dis 'n probleem. Want en is 'n probleem wat veroorsaak word deur ons wat onsself met ander vergelyk. En as jy jouself met ander mense vergelyk, is daar net een van twee uitkomste en ons het al baie oor gepraat. As ek opvergelyk met ander woorde iemand wat volgens my meer het as ek, dan is ek onvergenoegd. En as ek afvergelyk, dan dink ek ek is beter as iemand anders en ek raak hoogmoedig. Die Here wil nie ek moet een van die twee doen nie. Hy sê net wees tevrede met wie jy is en wat jy het. En die ergste is wanneer ek onvergenoegd is, as ek ontevrede is met wat ek het, kan ek nie bly wees wanneer ander mense iets kry nie. Wie van julle het al hierdie belewenis gehad? Jy kry 'n nuwe kar, jy het hard gewerk vir hom, jy het gespaar, jy het sente gedraai. Jou ander kar is 'n krok, hy voldoen nie meer aan jou behoeftes nie. Nou kry jy hierdie nuwe kar. En dan kom iemand, dan kom sê hulle vir jou, "Jeeg, sam lekker. Ek soek ook jou werk." Het iemand dit al met jou gedoen, as jy 'n nuwe kar kry? Ek en my vrou het al hierdie ervaring gehad. Ons stap met 'n trolley vol groceries. 'n Trolley, ek het dit gesê, 'n trolley vol groceries en Checkers. En iemand stop met die trolley. Hulle stop die trolley, hulle kyk in. Gaan weer goed met die kerk. Julle eet weer lekker hierdie maand.
goeie Vader, really? Seriously? Gun ons nie mekaar enigiets nie. Of ek drink saam met iemand by Olive Tree koffie, dan sê hulle, ek sien jou altyd by Olive Tree, hoe kan jy my altyd hier sien as jy nie altyd hier is nie? As jy my hier sien, dan moet jy ook net soveel hier wees. Hoekom gun ons nie mekaar die son wat oor ons skyn of dit wat ons het nie? As jy probleem het met die kar wat ek ry, vra my. Hy het 'n storie, alles in my lewe het 'n storie. Alles in my lewe het 'n rede. Alles het ek met die Here uitgesorteer. Geen besluit wat ek maak, maak ek alleen nie. Geen kar wat ek koop, weet God nie van nie. En ek voel nie skuldig oor die karre wat ek ry of die huis waarin ek bly nie. Ek voel skuldig wanneer mense my laat skuldig voel. En dis wat onvergenoegdheid doen. Mag die Here gee dat ek jou gun wat wanneer die son oor jou skyn. En ek probeer dit regtig doen wanneer iemand 'n nuwe kar kry, dan bid ek sommer partykeer sommer net daar vir die persoon as dit nie 'n awkward situasie is nie of ek sê ten minste ek spreek die seën uit, mag die Here vir jou duisende kilometers van seën gee met jou nuwe kar. Paulus skryf hierdie woorde. Ons waag dit nie om ons in te deel of te vergelyk met sekere mense wat hulle self die hele tyd aanbeveel nie. Hulle het regtig nie insig nie. Hulle meet hulle self aan hulle eie maatstaf en hulle vergelyk mekaar onder mekaar. En Paulus kom en hy sê, wil jy regtig deel wees van die crowd? Wil jy regtig deel wees van die Joneses? Want al wat gaan gebeur is, jy gaan permanent ongelukkig wees. So, wat is die oplossing? Hoe kry ek het reg om nie te begeer nie? Een vers wat in die Oud Testament en die Nieuwe Testament vooral herhaal word, Psalm 37, Filippense 4, verlustig jou in die Here, verbly jou in die Here. Net dit, verlustig jou in die Here. As ek vergenoegd is met God, as God vir my genoeg is, en dit wat God my gun, en dit wat ek in my lewe het, vir my genoeg is, hoe sal ek onvergenoegd wees met my lewe? Hoe sal ek begeer wat nie myne is nie? Want vir my is dit wat ek het, en dit wat God vir my gee, is genoeg. Dit is genoeg. Daarom sit ons, ek gaan nou een Spotify playlist uitstuur, excuse, ons het gesukkel vanoggend met die internet, waar Retief Burgers alles vir my op die Spotify playlist gaan wees, en Elevation, so Jaira gaan op die playlist wees, en vanoggend na die diens, as ons die video afsit, gaan ons luister na Retief, sy lied, alles vir my, waar hy sê, maar God is genoeg. Want ons moet dit saam bely, en ons kan dit self saam sing. My gebed is, dat na ons deur al 10 hierdie gebooie is, in die afgelope paar weke, dat God jou sal leer, dat daar sekere beginsels is, vir 'n gelukkige lewe. Dat jy dit sal snap, en dat jy dit jou eie sal maak. En dat jy 'n lewe sal leef, wat gelukkig is, en vervuld is. Sonder skuldgevoelens, sonder verkeerde begeertes. Mag ons mekaar die lewens gun wat ons het en nie neerkyk op mekaar nie. Nie dink ons is beter as of slegter as nie, ons is net. En dis genoeg. Kom ons bid saam. Here God, dankie vir die 10 gebooie. Here, dankie dat dit die sleutels is tot 'n gelukkige lewe. Dankie, Here, dat ons daarin kan ontdek hoe leef ek nader aan U en hoe leef ek 'n beter lewe, 'n vervulde lewe, 'n gelukkige lewe waar ek actually genuine innerlike joy en innerlike kalmte en innerlike vrede kan beleef. Here, dankie dat U met ons hierdie journey gestap het. Wat ons vandag klaar maak en volgende week begin nie met ons die journey na Kersfees toe. Here, ek wil bid vir elke mens wat vanoggend aangeraak is deur hierdie boodskap wat ergens op 'n manier oneerlik is in hulle lewe. Mag ons eerlik wees met onsself, mag ons eerlik wees met ander en heel belangrikste mag ons eerlik wees met U, Here ons God. En mag ons bevryding beleef en mag ons die bevryding beleef van om net te wees wie ons is. Here, en as daar iemand hier is wat onvergenoegd is met hulle lewe of hulle situasie en ander se goed begeer.
Heere, help ons om te kijken naar ons eigen leven en te beseffen. Ons het soveel om oor dankbaar te wees, ons het soveel om oor gelukkig te wees, en dat meer goed komt met meer kopseer. Heere, mag ons vergenoegd wees. Heere, ek wil bid vir elke mens hier, en vir elkeen wat nie hier kan wees, die wat siek is. Heere, ek wil bid vir hulle wat die pad bijster geraak het in COVID, wat so vastgedraai het, geraak het in hulle self en hulle probleme, of in hulle self en hulle genot, en naweke gebruik nou om in te haal op dit wat hulle verloor het, Heere, en ergens u langs die pad verloor het. Ek wil bid, Heere, dat daar die mense u weer sal vind. Ek wil bid vir hulle wat weg is met vakantie, mag hulle batterye laai, vir die wat op pad is, mag hulle veilig ry. Heere, wil u met ons onderwijster specifiek wees, wat nou die laaste pijlvak in is, van punte verwerk en al die dinge. Kinders wat stres oor rapporte wat op pad is. Wil u ons land beskerm teen, ons wereld beskerm teen COVID. Heere, daar is al miljoene mense dood. Help ons, Heere, om met verantwoordelijkheid te leef. Ook teenoor ons medemens. Seën ons, Heere, in die week wat voorlê. Ons bid het in u naam alleen. Amen. Ek het nou geleentheid om die Here te dien met jou offergawes. As jy hier is, daar is 'n fisiese offergawe mandjie verbykom. As jy via video ons volg, daar sal ek sal vir jou WhatsApp aanstuur en op ons Facebookblad sal ons link gee na ons vir 'n elektroniese oorbetaling of die SnapScan link. As jy met SnapScan werk, die kode is op die blou stoel, of op al die stoele. Daar is hierdie week geen vleur vir ons dames of manne van God, vir ons manne nie. Ons het afgesluit vir die jaar. Laas week was sy afsluitings was so geseend. Het was amazing geweest. Dankie manne, dankie dames. Dan, die dienste vir die volgende paar weke. Asseblief, kyk mooi. Hier is hoe ons dienste loop vir die volgende paar weke. 12/19, dis Sondag, dis gewone 9:00 die oggenddienste. Die 25ste is Kersdag, dis 'n Saterdag. Ek reg nie, Shamaine? Kersdag is 'n Saterdag. Right. Dis 9:00 die oggend, hou ons Kersdiens. Dit gaan live wees en via video. Maar die 26ste Desember is daar geen diens nie. Die 31ste Desember, oujaarsdiens. Altyd stry mense oor, moet dit 6:30 wees of moet dit 11:00 wees? Nou, hierdie jaar maak ons dit vir jou makkelijk. Dis 'n video en jy play om wanneer jy wil. As jy 6:30 diens wil hê, play om 6:30. As jy om wil 11:30 hê, voor die klok slaan, play om 11:30. Hoekom? Want die 26ste tot die 5de, as die Here ons seën, gaan ons as 'n gesin met vakansie. So die diens is op video, en ek gaan hierdie jaar foto's opsit van my vakansie, want jy gun dit vir my. Ek is nou moeg om weg te kruip vir vakansie, en te maak asof ek nooit vakansie het nie. Ek geniet ook daai deel van my lewe, en die Here gun dit vir my. So as ek per ongeluk 'n foto ergens sit van die see, moenie opgooi nie, ek gooi nie op as jy dit doen nie. Right. So, 26ste geen diens nie, dis die Sondag na Kersfees, 31ste, dis 'n Vrydag, as ek reg onthou, het ons die oujaarsdiens, die tweede, die het ons nie 'n diens nie, en die 9de is ek terug, en dan val ons weer in vir die nuwe jaar. Ek wil net sê, ek is nie so bad nie, daar is party kerke wat vanoggend hulle laaste diens het, en eers weer die 12de januari begin na die skole oopgemaak het. Ons gele, jy mis nie baie nie. Right. So, dis die dienste. Ek wil nou die seën van die Here oor jou uitspreek. Die Here kom sê vir jou, ek gee vir jou my 10 gebooie, sodat jy nader aan my kan leef en jou lewe kan geniet. Ek gee dit vir jou, want ek is jou vader en jy is my kind. En omdat jy my kind is, sê die Here, ek die Here sal vir jou goed wees. Ek sal vir jou sorg. Ek sal jou raak sien. Ek sal my liefde vir jou gee. Ek sal jou goedgesind wees, en ek sal vir jou voorspoed gee. So verbind God om aan ons, in sy woord, hy gee sy woord, hy lieg nie, hy verbind om aan hierdie beloftes, en hy sal jou seën. Jy moet het net raak sien. Amen. En nou gaan ek die video afsit, hou net vir my 'n sekonde, asseblief.